Ons gaan vanaand hamburgers eet vir aandete en ek gaan self my beesvleis patties maak. Hier lê my buns. Ek gaan dit sommer in so 'n pan in my oond pak. Ek het 'n dekseltjie nodig en 'n plastiek sakkie waarin ek my patties gaan druk. Ek het nie so oulike hamburger patty maker dingetjie nie. So vir die van julle wat dit nie het nie, gaan ek wys hoe om dit te doen sonder so patty drukkertjie. Ek het 400 gram maalvleis. Ek het 60 gram oats of 100 milliliter. Dan het ek 1 teelepel maalvleisspeserye, 1 teelepel koriander, 1 teelepel Bisto. Ek het 'n knippie, regtig 'n minder as 'n mespuntjie naaltjies. Ek het 1 teelepeltjie sout, 1 teelepeltjie Worcestersous, 1 eier, 1 teelepel asyn en 2 teelepels Jimmy sous, 10 ml Jimmy sous. Ek gaan al hierdie goed by my oats meng, in my oats inmeng en dan gaan ek dit op my maalvleis gooi en dit baie goed deurmeng en dan proe. Ons maak so klein frikadelletjie in ons mikrogolfoond gaar wat ons kan proe vir sout of enige iets wat kort. Dan gaan ek 4 patties maak in my pan, dit by 180 grade vir 'n halfuur bak. Al die bestanddele bymekaar. Ek dit eers 'n roer gee. Ek meng eers al my droë bestanddele bymekaar. Ek gaan die Worcestersous en die Jimmy sous en die asyn bymekaar gooi. Dan meng ek dit by my eier in. En breek net my eiergeel. Laat die eier net so bietjie met die sous meng. Ek het gesê dis 400 gram maalvleis. Hierdie goed weeg 175 gram wat ek by my maalvleis gaan gooi. Meng die mengseltjie en dan gooi ek dit op my maalvleismengsel. Ek gaan net dit so bietjie uitmekaar uitkrap met my vurk. Mense hand werk maar altyd die beste vir hierdie werkie. Ek sal dit nou oorgaan met my hand. Ek gooi die oats in om die patty bietjie brosser te maak, laat dit nie net so vreeslike harde klont maalvleis is nie. Ek gooi baie kruie hier in, maar ek gooi nie knoffel in nie, ek gooi nie eie in nie. Dit is nie my gunsteling goed om by hamburger patties te gebruik nie. Dis my stukkie vleis wat in die mikrogolfoond gaan kom. Ek gaan hom so vir 'n minuut insit. Die mengsel weeg nou 530. Ek gaan 4 patties maak. My patties gaan 130 gram groot wees. Gou proe vir die sout. So ek sit nou my plastiekie binne in my ding. Hulle weeg nou 130 gram elk en dan druk ek hom net plat. Afhangende van hoe groot jou buns is, jou broodjies is, kan jy jou patty maak. Daar is myne nou. Ek gaan hom so bietjie platter druk. Hy lyk vir my bietjie klein en hy's baie dik. So ek gaan hom net so klein bietjie platter in die pan druk. As jy nie 'n dekseltjie of enige iets het nie, maak net vir jou 'n frikadelletjie en druk hom net so In jou pan, bietjie platter tot die dikte wat jy hom wil hê en laat hy net so naaste by rond is. Daar is my patties klaar. As julle na my buns kyk, my broodjies kyk, is omtrent die regte grootte. Ek gaan hulle nou in my oond sit, 180 grade vir 30 minute. Die patties is uit die oond uit. Julle kan sien hulle is nog steeds redelik dik.